Voor ons na jou Woensdag weer kyk in Suid-Afrika, vlieg ons vinnig na die noordelike halfrond toe, waar 'n kategorie 5 orkaan Melissa, die sterkste storm van die jaar, die kus van Jamaica getref het vroeg Dinsdag met sterk winde naby aan die oogwinde van meer as 280 km/h en swaar reën het direk oor die eiland beweeg en gaan vroeg Woensdag die kus van Cuba tref met ook swaar reën en sterk winde. Dit is 'n ongelooflike gevaarlike orkaan en ons harte en gebede gaan uit na elke liewe persoon wat geraak is. Nou terug na jou Woensdag weer. Terug op eie bodem gaan dit ook nogal stormagtig wees die volgende paar dae, soos 'n trog versterk en ook dan 'n laagdrukstelsel wat beweeg daar oor die kus van KwaZulu-Natal en nog 'n band donderbuie sal bring wat gaan strek vir dele van die Noord-Kaap, Noordwes en Vrystaat. Oornag tot Woensdag gaan die storm weer beweeg daar oor die noordooste en dan kan nog storms weer ontwikkel vanaf die middag en laatmiddag. So ons het 'n groot area vir 'n geel vlak 2 waarskuwing Woensdag, veral hier wat strek oor die Noord-Kaap, Noordwes, Gauteng, Mpumalanga en KwaZulu-Natal, maar ons moet in gedagte hou, dit is die tyd van die jaar waar ons baie vog het en dit is hoë onstabiliteit oor daai areas, maar nie al die areas gaan reën kan nie. Ons het net die waarskuwing in plek, want 'n paar van daai storms kan moontlik hewig raak. Hulle kan 'n sterk winde veroorsaak, hier en daar 'n swaar reën of haal, as ook heelwat weerlig. So asseblief wees maar net versigtig. Nou gaan daai suidewind steeds lastig waai hier allangs die Weskus en ons buurlandse kuslyn, met die wind wat so hier en daar gaan optel oor die sentrale gebiede voor daai donderstorms en agter 'n koue front gaan aan land gevloei steeds waai allangs die kus. In die Wes-Kaap raak dit warm oor die binneland met 31 in Clan William, 'n paar miskolle die oggend daar in die omgewing van Robertson en Swellendam. Dan tel daai suidewind op later in Kaapstad, hy gaan steeds waai deur die dag allangs die Weskus 24 in die Moederstad asook Robertson en Swellendam. En dan hier allangs die Suidkus 'n paar miskolle die oggend asook in die Klein Karoo en aan lande gevloei, maar dit steeds hier en daar 'n bietjie koelerig hou teen tye. Dit raak warm in Beaufort West en Graafrenet met 'n suid-suidoostewind wat optel, hoë brandgevaar in plek en temperature in die hoë 20s. Dan gaan aanlandig vloei ook 'n paar reënbuie inbring vir die Oos-Kaap en gaan ook 'n area van konvergensie veroorsaak hier vir die Noordooste. Dit beteken dat daar is genoeg opwaartse ligting vir donderstorms om op te steek in daai omgewing, met dieselfde vir KwaZulu-Natal, reënbuie allangs die kus en verspreide donderbuie wat gaan opsteek oor die sentrale gebiede waar ons ook daai geel vlak 2 waarskuwing in plek het. Vir Mpumalanga is storms moontlik oornag tot Woensdag en dan later gaan nog donderstorms weer opsteek vanaf die middag en laatmiddag. Verspreide donderbuie in die voorspelling met ook 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek. Dis heelwat koeler in daai omgewing as gevolg van die storms. En dan gaan wolke lê daar oor die oostelike plateaurand met net 'n 30% kans van 'n ligte reënbui en ook 'n donderbui wat plek kan opsteek in dele van die Bosveld. 'n Stormagtige Woensdag vir dele van Noordwes, donderstorms oornag tot Woensdag en dan gaan nog storms weer ontwikkel vanaf laatmiddag oor die weste en in 'n suidooswaartse rigting beweeg. Ons het ook daai geel vlak 2 waarskuwing in plek vir die provinsie. Dan in die Noord-Kaap gaan daai suidewind steeds lastig waai allangs die kus. Hy gaan ook optel hier in die suidelike gedeeltes en die Karoo met storms wat gaan beweeg oor die noordooste. Ook 'n vlak 2 waarskuwing in plek vir die omgewing van Postmasburg en Kimberley, soos die storm weer ook beweeg oor groot gedeeltes van die Vrystaat. Ons verwag verspreide donderbuie, heelwat wolke gaan lê oor die provinsie met nog donderstorms vanaf die middag. Donderbuie oornag tot Woensdag in dele van Gauteng, dis heelwat bewolk en is heelwat koeler ook. En dan later kan nog storms opsteek, maar soos ek genoem het, net 'n paar van daai storms kan hewig raak en is ook nie te sê dat die hele Gauteng gaan reën kry nie. Dit is tipies hierdie tyd van die jaar. Ons kyk na ons buurland en ons het steeds daai sterk suidewind wat lastig waai hier allangs die kus, ongelukkig met donderbuie wat gaan opsteek daar in die noordoostelike gedeele en later beweeg oor die omgewing van Gobabis. Dan Donderdag lyk dit of die donderstorms meer reën gaan bring vir dele van Gauteng. Dit sluit in die Hoëveld met reënbuie in die voorspelling vir KwaZulu-Natal en die wind wat optel allangs die kus. Hy gaan sterk waai Vrydag oor die kus van KwaZulu-Natal en dan 'n band donderbuie wat weer opsteek en gaan strek hier oor dele van die Noord-Kaap, Noordwes, die Vrystaat en dit sluit in dele van die Oos-Kaap en die Wilde Kus. Wel, dis al van my af. Onweer of mooi weer, bly veilig.